Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om 'n oomblik van julle tyd te neem om vir julle 'n woord te kan bring. Aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek vir julle hierdie woord kan bring. Nou my broer en suster, het jy al baie keer gewonder, is daar vir jou plek in die koninkryk van God? Het jy 'n funksie in die liggaam van Christus? Ek is seker baie van ons wonder dit baie keer. Jy dink dalk miskien omdat jou agtergrond dalk nie so rooskleurig was nie, dat jy dalk 'n verlede het, dat jy dalk miskien nie so op 'n vlak is soos ander mense nie, dalk nie so gesond nie. Wonder jy baie keer, maar het ek 'n funksie in die liggaam? My broer en suster, elke een van ons het 'n funksie in die liggaam. 1 Korintiërs 12 praat so mooi van die gawes wat die Heilige Gees vir ons gee. En al het jy dalk miskien nie 'n gawe soos dalk om nou te kan profeteer nie, het jy 'n gawe om vir iemand woord te kan gee. My broer en suster, in die liggaam van Christus, daar is vir jou 'n plek. Ons dink baie keer, dis net pastore of dis net leiers wat plek het. Ons is maar net daar omdat ons daar is. Nee my broer en suster, as dit nie vir jou was nie, wie sou jou plek gevul het? Baie keer dink ons, maar hoekom is ek die vinger? Maar wat sou die hand gewees het sonder die vinger? Baie keer wonder jy, hoekom is ek dalk die toon? Wat sou die voet gewees het sonder 'n toon? My broer en suster, elke deel van die liggaam moet met iets vervul word. En wat se plek jy ook al het om te vervul, dit is waar jy jou calling gaan uitleef, waar jy jou doel gaan uitleef. Baie kere wil ons opgee, ons wil net terugstaan, want ons voel maar, sal ek hierdie kan doen? My broer en suster, jy sou nie in die posisie gewees het waar jy nou is, as jy nie kon doen wat jy geroep is om te doen nie. Ek wil hê, jy moet ophou in jouself twyfel. Jy moet ophou voel, omdat ek dalk miskien by die laagste deel van die liggaam is, dat ek beteken niks. As dit nie vir daai deel was nie, wie of wat sou daai deel vervul het? Dit wys net weer eens, hoe belangrik is jou rol waar jy speel. En wat so wonderlik is van die liggaam van Christus is, alles is in orde. Wanneer ons lees in 1 Korintiërs, nie in 1 Korintiërs nie, 1 Kronieke, lees ons hoe Dawid die mense in orde geplaas het vir die werk in die tempel wat gebou gaan word. Elke een het 'n rol, elke een het 'n funksie. En dan ook, in die einde van 1 Kronieke, lees ons dat hoe Dawid gesê het, ek voorsien goud vir die goudwerke, silwer vir die silwerwerke, brons vir die bronswerke. Nou my broer en suster, as jy, kom ons vat 'n voorbeeld. Kom ons sê jy is goud, wat ons almal in God se oë is, goud. Jy het 'n rol om by die goud geplaas te word. Jy dink miskien, nee maar sit my by die silwer, daar kan ek iets daar doen, of by die brons, ek kan dalk daar verskil maak. Jy is geplaas by die goud, want nie net omdat dit goud is nie, maar omdat dit die rol is, wat jy moet vul. So my broer en suster, dit is regtig baie belangrik, dat elkeen van ons besef, die rol wat ons in die koninkryk het, die deel van die liggaam waarby ons betrokke is, dit is waar ons moet wees, en dit is waar God ons wil gebruik. Amen, amen. Kom ek bid vir ons. Here, ek wil so dankie sê, dat die elkeen van ons kan gebruik. Vader, maak die saak hoe groot of hoe klein nie. Maak die saak hoe gewild of hoe ongewild nie. Maak nie saak van 'n posisie of van 'n titel nie. Here, U kan ons gebruik in elke aspek. Ek sê vir U dankie daarvoor. Here, mag ons bereid wees, mag ons gewillig wees om gebruik te word in die deel van die liggaam van Christus waar U wil hê ons moet wees. Asseblief Vader, in Jesus Christus naam. Amen en amen. My broer en suster, voor ek groet, ek wil net hierdie ook by julle los. Moet ook nie dink, omdat jy dalk nie 'n titel het, of status het, jy kan nie deel wees van die liggaam nie. Want God kan almal gebruik, en hy wil almal gebruik. Hou dit, neem dit, en maak dit joune. Julle moet 'n wonderlike dag verder hê, kyk mooi na julle self, en natuurlik, as dit die Here se wil is,
bring dit vir ons môre weer 'n woord. Totsiens julle.